So hierdie is my eerste regte werk. Jy het die job. Oh, wow, okay, dis great. Baloney. Jy moet nie oop wees nie. Baloney sal smelt, hè. En my tyd hier sover. Ek werk my magic. Ons dans. Ons dans. Flip is die bestuurder. Maar die rassie van Baloney. Dis 'n wip waar dit. Maybe the staff must stop coming up with ridiculous ideas. Jy weet, ek het hierdie mense geërf, nie gekies nie. Jy weet nooit regtig wat volgende gaan gebeur nie. We promised to build a rugby field for a special needs school. Hy en Chart saam is baie. Ek flip. Soms wonder ek hoe Flip nog hier werk. Ek het twee stelle baie verskillende standaarde, een vir mans en vir vrouens. Maar ek meen die personeel respekteer ons. Ek het my idees. Jy het nie 'n idee nie, man. Kyle is in finansies. You're dying to ask me if I wear the cycling shorts, eh? Joanne, customer service. Maar jy moet eers in my gesig vir my sê, Wil die spesiale kindertjies help nie. Tannie Mems is ontvangs. Meneer, ek is 'n sewende dagse Adventist. Is Maandag dan jou Dinsdag? Ek weet nie. Albani, ook finansies. Ek verstaan hom, die Afrikaans. Ons het al gepraat oor daai aksent, net ek mag gedoen. Gavin sales. Look like Brendan Pieper. Hubert, hy's ook sales. Wel, hy's lank. So ons moet die boelie beef gee. Daai skreeu snaaks, maar jy ondermyn my. En Chart hou die Poloniekheid. Flippie, ek sal saam jou oorlog toe gaan, maar nie op 'n Saterdag. En ja, dis die span. Almal gebind deur die brandende lus om Polony te verkoop. Reël nommer 1 moet nooit aandag trek oor wat in die Polony is nie. Hoe minder die Polony gemeenskap weet, hoe beter.